rijkdom van sy genade, wat hy ook oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaakt het, na die welbehaag wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig, in hom in wie ons ook een erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is en ooreenkomstig die voorname van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil, so dat ons kan wees tot lof van sy heerlijkheid, ons wat reeds tevore op Christus gehoop het, en wie jylle ook, nadat die woord van die waarheid, die evangelie van jou redding gehoor het, en wie jylle, nadat jylle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte. Dit wat die onderpand is van die erfdeel, om sy eiendom te verlos tot lof van sy heerlijkheid, daarom, van dat ek gehoor het van die geloof in die Heere Jesus wat onder julle is, en die liefde tot al die heiliges, hou ek ook nie op om vir julle te dank, as ek aan julle in my gebede dink nie. Dat God van ons Heere Jesus Christus, die Vader van die heerlijkheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee, verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van julle roeping en wat die rijkdom van die heerlijkheid van sy erfdeel onder die heiliges is. Dan ons fokusvers van 19 tot 23 en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir wat ons glo na die werking van die krag van sy sterkte wat hy gewerk het in Christus toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan die regterhand in die hemele bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word nie alleen in hierdie wêreld nie maar ook in die toekomstige en hy het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee wat sy liggaam is die volheid van hom wat alles en allemaal vervul. Tot sover. Geliefdes in ons Heere Jesus Christus, as ons denk soos daar, soos paasnaweek en hemelvaart en kersfeest, en ons kan in hierdie geval van inperking ook sê, die eredienst op sondag, is dit dan vir ons een van die dae wat ongemerkt voorbij gaan. Vorige jare was dit een publieke vakantiedag, daar was erns gemaakt met hierdie dag, daar was eredienst gehou op hierdie dag, die Heere sy naam was geloof. Maar in vandagse tyd, gaan ons aan soos het een normale dag is. Net nog een dag op die kalender wat ons afgemerk het. Party hanteer het soos een vakantiedag. Een mens kan sekere saak daarvoor uitmaak dat hierdie dag inderdaad nog as een besonderse dag gemerk moet word, in een land waar volgens die sensusopname meer as 70% mense sê, hulle is christene. Ons weet echter dat so'n oproep beswaarlik sal indruk maak op een sekulêre staat wat al oor en oor geleide gemaakt het en dat hoor het dat hulle wil christen vakantiedag tot niet maak, hulle wil het afskaf of minder maak op die kalender. Een ander moontlikheid is, dat as jy een christen is, kan jy verlof vat op hierdie dag, betaald of onbetaald, om daarmee ons ergens uit te spreek, oor die belangrikheid van die dag,
En dan wil ik wagen om te zeggen dat meeste van ons dat nie sommer sal het so gebeur nie. Dis eerder die moslims wat die daad tot die woord sal voeg en op een vrijdag tussen 12 en 2 hulle besighede sluit sodat hulle vir hulle God kan gaan bid. Christene se monde is gewoonlik baie groot, maar wanneer het kom by die doen, dan is daar genoeg verskonings oor hoekom dit nie gedoen kan word nie. Dit is hierdie futlose gesindheid van ons christene wat een mens laat vra, besef ons die werklike krag en betekenis van die bediening van die woord van die Here, of dit nou op die eredienis op 'n Sondag is, of op Hemelvaartsdag, of op Paasnaweek, of op Kersdag. En indien ons nie hierdie krag en betekenis van die eredienis begryp nie, dan is dit verstaande, dat in ons uitwerking in die geloof van Jesus vir die mense van die wêreld maar net normaal lyk. Ons lyk soos die wêreldling, ons lyk soos die wêreldse mense, wat die Here glad nie as belangrik ag nie. Daar is nie sommer iemand wat anders wil wees, wat wil uitstaan nie. Niemand wil graag uitstaan en 'n bespotting van gemaak word nie. Niemand wil stroom opgaan nie. Niemand wil in die kollig wees, sodat almal se oë op hom of haar gerig is nie. Maar, ek is seker, as ons eers begryp, in watter uitnemende krag God uitgeoefen is, in wat ons glo, sal ons besef dat het onvermydelik is, vir ons as gelowiges, om te vergelyk te word, met die gewone wêreldling. Daar is geen ander manier as om uit te staan nie. Broers, susters en kinders, in Efesiërs 1 vanaf vers 3 tot en met 23 is daar twee dele wat ons moet aan aandag gee. En in vers 3 tot 14 is Paulus se gedagtes daarop gerig om aan God al die lof en eer te bring vir al die gawes en seëninge waarmee hy ons in Christus geseën het. Vanaf vers 15 is Paulus se gedagtes opgeneem in die gebed wat hy aan God uitroep. Dit is die gebed dat God ons oë sal oopmaak sodat ons 'n beter begrip kan kry van die volheid van dit waarmee hy ons geseën het. Daar is vandag baie Christene wat van die oortuiging is dat ons moet aanhou bid vir nuwe seëninge, asof die seëning wat God klaar vir ons gegee het tot niet geraak het, dit het klaar geraak. En dan is daar ander Christene wat weet, ons is geseën in die naam van Christus. En wanneer jy vir hulle vertel van hierdie wonderbaarlike seëning wat God vir hom gegee het, dan gaap hy asof hy verveeld is. Want hy weet dit moes nou al klaar. Hulle het so tevrede en selfvoldaan geraak, dat hulle nie eers meer bid om dieper insig in hierdie rykdom van seëning te kry nie. Die Heilige Gees trek ons vanoggend ons aandag na hierdie eerste gebed van Paulus, wat in hierdie brief opgeteken is. Let op waarvoor bid Paulus en hoe begin hy hierdie gebed. Want wanneer hy bid, dan sê hy vanuit vers 17, dat die God van onze Here Jesus Christus, die Vader van die Heerlijkheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee. Omdat die Heilige Gees vir Paulus geïnspireer het om hierdie gebed so te begin, kan ons maar weet, dat ons nie in hierdie lewe, en ek wil waag om te sê, ook nie in ons ewige lewe, by die punt sal ooit bereik, of uitkom, waar ons kan sê, dat ons God die Vader nou sy kennis ten volle ken nie. Daar is vir ons niks, wat die kennis van God ooit sal kan oortref nie. As daar nou een mens is, wat ek kan dink, wat reken dat hy vir God en Christus ken, sou dit Paulus wees. Hy het immers persoonlik met die opgestaande Jesus kennis gemaak op pad na Damaskus toe.
Jesus is self persoonlik sy evangelie aan hom geopenbaar. En by geleentheid het die Here hom deur die Gees opgeneem in die hemele waar hy onuitspreeklike woorde gehoor het wat 'n mens nie mag uitspreek en dit lees ons in 2 Korintiërs 12 vers 4. En dit is hierdie selfe Paulus wat geskryf het, ja, waarlik, ek ag ook alle skade om my uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here te wille van wie ek is alles prysgegee het en as drek beskou om Christus as wins te kry. Hy het homself as niks gesien nie. Daar is vir Paulus niks belangriker as om Jesus Christus te ken nie. En 'n bietjie later in Filippense 3 vers 12 sê hy ook, nie dat ek dit al verkry het of volmaak is nie, maar ek jaag daarna of ek dit ook kan gryp, omdat ek ook deur Jesus Christus gegryp is. En ons moet besef, in hierdie stadium van Paulus se lewe, is hy al vir 25 jaar lank 'n volgeling van Christus, 'n apostel van Jesus Christus. Na 25 jaar sê hy nog steeds dat hy aanhoudend daarna strewe om Christus te leer ken. En as heilige apostel, en as die heilige apostel dit gesê het, dan kan ek en jy mos nooit ophou om die Here te leer ken of te wil ken nie. En ons kan hom alleenlik leer ken as die Heilige Gees in ons die wysheid en openbaring en kennis gee. Dit is alleenlik die Heilige Gees van God en Christus wat aan ons die insig en wysheid kan skenk, sodat ons die geopenbarende woord van God kan lees en begryp en kan toeneem in ons kennis van hom. En hoe leer ons God ken? Broers en susters, met respek gesê, God hou nie ken mekaar met waarin hy ons onsself voorstel nie. En 'n klompie dinge van onsself vertel nie, nee. Van die heel eerste bladsy van die Bybel leer ons God ken uit sy werke. En wanneer Paulus bid dat die gelowiges God nog mag beter sal leer ken, dan bid hy dat die Heilige Gees ons geestesoë so sal verlig dat ons die werke van God mag raak sien en begryp wat die Here daardeur in ons tot stand gebring het. Ons drie werke wat ons kan moet raak sien en waarvan ons moet weet. Die eerste twee werke van God waarvan ons moet weet, lees ons in Efesiërs 1 vers 18, wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van sy heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. Die eerste werk sou 'n mens kan sien as ons verlede. Ons wat in Jesus glo, glo in hom omdat God met sy Gees en woord na Christus geroep het. Ja, ons het inderdaad ook tot God geroep om genade en hulp. Maar ons roep na God was maar net die antwoord op die roepstem van God. Die hoop wat God se roeping vir ons inhou, is die vaste sekerheid dat ons inderdaad deur Christus verlossing ontvang het en nou kinders van God is. Die tweede werk sien ons in ons toekoms. Hulle wat eenmaal deur God geroep is en kinders van God gemaak is, sal 'n rykdom erf waarvan die waarde nooit in goud en silwer bereken kan word nie. Dit is die rykdom om eendag finaal van al ons sonde verlos te wees, sodat ons nooit weer sonde kan doen nie. Dit is die rykdom om eendag uit die mond van Jesus Christus te mag hoor, kom, julle geseëndes, my Vader beerf die koninkryk wat vir julle berei is,
die grondlegging, voor die grondlegging van die wereld af. Ons is erfgename van God en erfgename saam met Jesus Christus, nie omdat dit vir onszelf wys gemaak het nie. Die Heilige Gees getuig dit saam met ons gees, dat ons kinders van God is. Mens staan verwonderd oor hierdie groot werk wat God met ons gedoen het. Ons wat swak en ellendig is, steeds besmet met sonde, vir ons kies God uit en offer sy seun vir ons, sodat ons deur die geloof in Christus sy kinders mag wees. Dit is nog nie klaar nie. Die Heere beloof aan ons ook een erfenis in sy ewige koninkryk. Een mens is dankbaar vir die genade dat God jou geroep het en een mens sien uit na sy rijke erfenis wat hy vir ons in bewaring hou. Maar dan tref die mens' sondige werklikheid jou weer. Omdat ons weet hoe geneig ons is tot alle kwaad, vra ons onszelf gewoonlik af, is ons regtig die erfenis sal bereik? Is ons regtig die erfdeel van Christus en God? Sal ons by die punt uitkom om werkelijk te wees wat die Heere wil hê ons moet wees? Gehoorsame kinders van ons hemelse Vader? Dit is dan op hierdie punt wat die Heilige Gees vir Paulus daartoe bring om hierdie derde werk van God te skryf, waarvan ons moet weet en ten volle begryp, moet begryp. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het, en hom laat sit het aan die rechterhand in die hemele, bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wereld nie, maar ook in die toekomstige. God, die Vaderse krag, is genoegsaam om elkeen van sy kinders van hulle wedergeboorte af veilig te hou en te laat groei, sodat hulle as erfgename en erfenis in besit kan neem. Godse krag oortref vanselfsprekend alle kragte waarvan ons weet, want God is almagtig. Maar Paulus praat nie net van die krag van God nie. Dis asof hy nie eintlik genoeg woorde het om die oorweldigende grootheid van Godse krag te kan beskryf nie. Hy praat van die grootheid van sy krag oor en oor en oor en dis nog steeds nie genoeg nie. Hy praat van die uitnemende grootheid van Godse krag. En gelowiges hoef nie vir God te vra om hierdie uitnemende grootheid van sy krag aan hulle te skenk, asof dit nie reeds in hulle is nie, want hy is tans besig om elke oomblik hierdie krag op ons as gelowiges uit te oefen. Maar het sê nog nie vir ons hoe groot Godse krag werkelijk is nie. Daarom gaan Paulus verder en sê hierdie krag wat God in die gelowiges uitoefen, is ooreenkomstig as dieselfde krag wat hy ingespan het. Uit sy onbeperkte bron van krag, toe hy die Heere Jesus Christus uit die dood opgewek het, en hom laat sit het aan die rechterhand van God. Die dood is ons laagste vijand. Baie min van ons, indien enige een van ons, sal die dood kan vryspring. Die gelowige sal lewe, wanneer Jesus terugkom, op die wolke, wat nie liglaamlik gesterf het nie. Maar, almal van ons sal een of ander tyd sterf. En daarna gaan ons aan met die verganingsproses totdat ons weer stof raak.
geen mens kan weer nie wat stof is, nie stof raak nie, sonder Christus. Maar God het gedoen. Hy het die proces gekeer, hy het Jesus Christus uit die dood opgewek, hy het eerst die natuurlijke proces van vergaan stopgesit, zodat sy gunsgenoot nie die verduivering gesien het nie. Toe het hy die hele proces omgekeer, hy het die gestorwe Jesus weer levendig gemaakt, maar hy het nie alleen die lewe in Jesus herstel nie, hy het verder gegaan deur Jesus op te wek, in 'n algehele nuwe lewe waarin hy nooit weer sal sterf nie, want hy het sy liggaam verheerlik en onsterflik gemaak. Die dood kan Jesus se menslike liggaam niks meer aandoen nie. Geen mens het dit al ooit ondervind nie. Ja, ons lees wel van die jong man van Jan, die dogtertjie van Jairus en van Lazarus, wat uit die dood opgewek is, maar op daardie stadium het hulle net nog opgestaan in hulle gewone mense lewe, hulle aardse lewe. Na verloop van tyd het hulle weer gesterf. Jesus Christus se menslike natuur is tot dusver die eerste aan wie God onsterflikheid gegee het, sodat hy as ware God en ware regverdige mens nooit weer kan sterf nie. In sy almag vervul God die profesie wat eeuwe gelede uitgespreek is, die profesie van Psalm 110. Die Here het tot my Here gespreek, sit aan my regterhand totdat ek u vyande maak 'n voetbank vir u voete. En dit is deur hierdie magsdaad van God waargemaak. Omdat God almagtig is, verhoor hy gebede. Deur hierdie magsdaad het hy Christus se gebede verhoor, toe Jesus hom gevra het, ek het u verheerlik op die aarde. Die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring, en nou Vader, verheerlik my by u self, met die heerlikheid wat ek by u gehad het, voordat die wêreld was. Christus het die werk wat aan hom oorgedra was, volmaak voltooi. Daarom mag hy sit aan die regterhand van God. En watter owerheid of mag of krag of heerskappy daar te sprake mag wees in hierdie wêreld of in die geesteswêreld, al hierdie magte is nou en tot in alle ewigheid aan Jesus Christus onderworpe. Hy is hoog bo almal en alles verhewe. Hy het 'n absolute krag. Hy is bo almal aangestel en op die laaste dag sal elke knie buig. Sal elke tong bely. Sal elke mag en owerheid sy kroon voor die regstoel van Christus moet neersit en erken dat Jesus waarlik Here en koning is. Die uitnemende grootheid van sy krag wat God nou uitoefen in ons wat glo. Hy het dit gewerk toe hy vir Christus uit die dood opgewek het en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Tans is God besig om hierdie groot krag te werk sodat elke owerheid en mag onder die voete van Jesus sal staan. Die Efesiërs was bewus van hierdie grote magsdaad, want toe hulle hoor van die groot krag wat God in hulle gewerk het, toe die mense in Efese al hulle afgoderry, al hulle toorkunsboeke, al hulle misdade verbrand, en volgens Handelinge 19 vers 19, was dit 'n klein fortuintjie, 50.000 silwer muntstukke. Hulle het dit verbrand toe hulle gehoor het van die almagtige krag wat God in hulle gewerk het deur Jesus Christus. En omdat God ons geroep het na Christus toe en die Heilige Gees aan ons die geloof geskenk het,
weet ons dat ons kinders van God is en sal bly. Deur die werk van die Gees kan ons al die erfenisse in die toekoms raak sien wat God vir ons bestem het, want hy vertel vir ons daarvan in sy woord. En nou werk God hier die onsaglike groot krag in ons, sodat ons behoue vir hom kan bly en uiteindelik die erfenis in besit mag neem. En dit as gelowige is vir ons 'n troos, dat die Here van hemel en aarde soveel sorg aan ons bestee. Maar nou is die vraag, watter uitwerking het hierdie wete op ons? Of watse uitwerking behoort dit te hê op ons vir vandag en môre in ons lewens? Om hierdie vraag te beantwoord, moet ons op die volgende woorde let vanuit Efesiërs 1 vers 22 tot 23. En hy het al hierdie dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee wat sy liggaam is. Christus, onder wie se voete alle owerheid en mag en krag en heerskappy is, hy wat so almagtig is, is ons hoof en elkeen van ons koning. Die Engelse prediker Charles Spurgeon het oor hierdie teks gesê, met hierdie selfde uitnemende grootheid van sy krag wil God die dronkaard uit sy dronkenskap ophef. Hy wil die dief uit sy oneerlikheid ophef. Hy wil die fariseer uit sy selfverdediging ophef. Hy wil die sadiseer uit sy ongeloof ophef. En God doen dit. Hy het vir Paulus uit sy selfverdediging, selfregverdiging, selfsug opgehef. Vir Sagarius uit sy oneerlikheid opgehef. Want toe hy hoor wie Christus is, toe hy die evangelie hoor, toe begin hy teruggee wat hy afgepers het en oneerlik in sy hande gekry het. As God se groot krag vir Christus uit die dood opgewek het, om hom in die hemel aan sy regterhand te verhef, en die uitwerking daarvan sulke groot dinge in Paulus en Sagarius se lewens tot stand gebring het, wat beteken hierdie krag vir ons dan? Wat se uitwerking het hierdie krag vir ons dan? Onder koning Jesus Christus sal ek en jy die oorwinning, een oorwinning na die ander, oor die sondige geaardheid, oor die verleiding van die wêreld en oor die aanslag van die Satan behaal. Onder ons hoof Christus sal ons as gemeente kan uitstaan soos 'n lamp wat in 'n donker wêreld skyn. 'n Gemeenskap wat geheel en al anders lyk as die wêreldlinge. Sodat ons nog van God se uitverkore kinders vir hom kan wen. Ons erediens teenoor die Here is nie maar net 'n dag waarop ons anders as die res van die wêreld is en ons tyd opoffer om saam te kom in gemeenskap nie. Dit is die krag van die almagtige God wat elke oomblik van ons lewens 'n uitwerking het in ons lewens, sodat die wêreld kan agterkom dat wat die Here in sy woord sê inderdaad die volle waarheid is. Kom ons wees gewillig. Kom ons wees bereid. Kom ons wees deel van die bevestiging van God se waarheid. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en Vader, Here, ons sien raak wat U vir ons voorberei het.
Ons sien raak die kennis wat U vir ons openbaar. Here, ons vra dat U ons sal sterk maak. Dat U vir ons die wapenrusting van geloof sal aantrek elke dag en herinner dat ons U naam moet verkondig in woord en daad. Sodat hulle nie kan sien hoe oulik ons is nie, Here, maar dat hulle U grootheid kan raak sien. Ons buig voor U in aanbidding van U grote krag. Al sal 'n atoombom afgaan, 'n warrelwind deurloop, 'n groot vloed kom, Here, dit is nie eers naastenby in vergelyking tot hoe groot U krag is nie. En daarvoor prys ons U. Ons dank U, Here. Behoed en bewaar ons. Hou U hande van beskerming oor ons, dat ons tot eer van U kan werk. In Christus naam. Amen.